There's a dog. We've been paintballing the wild horses, and the paintball contains dip, which kills the ticks. So we're getting on top of our phase one of management. With the paintball. Right, nou ons moet haar nou swakker maak. Okay. Die rede hoekom ons hier is, hier so 200 perde, waarvan 80% hengste is. So dit is heeltemal 'n wanbalans. Ons sukkel al die afgelope 10 jaar met die wanbalans en inteling. Ek werk nou 13 jaar met hierdie perde. So ons het 'n fondsie op die been gebring wat kyk na die welstand van die perde as hulle infeksies kry of as daar enige perde in strikke beland. My groot probleem eintlik, hoekom die perde op die pad is die mense voer hulle op die pad. So die perde assosieer die pad met kos en as hulle 'n kar stadig oor ry, dan kom hulle aangehardloop na die karre toe en die karre sien hulle nie. So hulle hardloop baie in karre vas van die kant af. Dan breek hulle bene. Ja, ons vandag probeer ons maar net gou 'n bietjie hierdie willeperre help. Daar's 'n paar van hulle wat erg deur die bosluise gebyt word en hulle ore en velle word maar redelik vernietig. So ons probeer maar 'n bietjie uithelp waar ons kan. So ons daart hulle en dan probeer ons hulle, weet verstaan, ordentlik behandel met antibiotika en bietjie pynstillers en dip hulle ordentlik en so. Okay. Is beter as haar volsin. Ja, en sy, maar hy gaan nog steeds die oor gehaal, ons moet hom nie erg. Want die ou veroorsaak redelik skade. Stop. Nog toe die oor. Dan moet ons moet kyk of ons aan nie, kan ons aan nie? Nog 'n bietjie, waarom was aan nie, nog 'n bietjie voor en toe. Ja, dan moet ons hy uit. Dan gaan hy help hier achter. Een, twee, drie. Wacht, die net allemaal hier goed te krijgen. Een, twee, drie. Oh, saai. Het is gewoon raar, was op het vele. Een, twee.